Pakketskosoordenkings. Psalm 1 verse 1 en 2 sê: Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Daar is soms die gedagte dat 'n dagstukkie nie ware stiltetyd is nie, dat dit 'n kort pad, kitskos is, 'n vers, 'n klaargekoude gedagte en 'n een-sin gebed. Hulle sê dit verhoed jou om self by die woord uit te kom en met God te praat. Nogtans is boeke, webwerwe of toepassings met oordenkings topverkopers en word deur miljoene mense gebruik. Natuurlik is dit die beste om self tyd in die woord deur te bring, dit te bepeins en tyd te hê vir luister, bid en stil wees. 'n Dagstukkie is egter ook 'n volwaardige stiltetyd, veral as jy dit uitbrei. Lees die hele hoofstuk. Bid dat die Heilige Gees deur die woord en oordenking persoonlik met jou sal praat. Luister na 'n geestelike lied en sit vir 'n paar minute bloot by die Here. Wat is onwaardig daaraan? Kom ons bid saam. Hemelse Here, ek lees dagstukkies omdat ek U liefhet, nie omdat ek U wil afskeep nie. Dit help my om die Bybel te verstaan en toe te pas in my lewe. Dit lei my gebed, want ek weet self nie altyd waarvoor ek moet bid nie. Help my om dit sinvol te gebruik in my breër gebedslewe. Amen. Die Here seën jou.